ons, daar is ons. Hello. Ons moet daai oefening, ons daai ritueel reg kry van hallo en dan die bril opsit. So what happens is, Dirk is the operational manager of InfoStream Namibia. I'm more the client-based individual. And then Dirk starts his operational stuff and I've got I kind of lag behind. And then ek moet hier so klomp goed doen en dan voordat ek weet aangaan, dan sê hy 3, 2, 1 en daar is ons, dan is ek nog eintlik besig om te werk. Ja, maar dit is eintlik 'n baie beter manier om die ding te begin. Dan wys dit ons is besig in die oggend. Mense dink ons sit hier so en ons praat net. Ons het vanoggend nou nie ons InfoStream hemde aan nie, want die wasmasjien het gister geweier met die reën weer. Het die wasgoed bietjie agter geraak in die klunch met huishouding. Aha. So ek vra plegtig om verskoning. Maar in elk geval dit maak nou nie saak nie, ons het ietsie aan. Dis vandag. So. Dis donderdag. Die datum is today the 20th. 20ste. 20th of April. 20ste van April, ja, die maand haas homself alweer na einde toe. Dis skrikwekkend om te dink my maand lê vir ons 'n loer. Right. Maar nou ja, dit is hoe die lewe is. Die dag kan ook nie stil staan. So, something of interest, just whether it's interesting or not, whether it's relevant, it's actually irrelevant. It's Adolf Hitler's birthday today. Baie geluk namens die InfoStream. Oh, hell no. But anyway, yeah. Ek hoop sy baas gee hom dag af. Of middag af. Yes. Of sommer sy hele lewe af. Maak nie saak nie. Anyway. So, you know he was a Catholic. Ek sê ek weet dit. Ja. Ek sal nie dit sê nie, maar ek bedoel ek kan dink. Ek dink hy was baie goed geweest, jy weet, in sy lewe. Hy was baie goed geweest. Nee, hy was I don't baie really dinge. think he was very nice. Ja, nee, ek dink hy was baie dinge. shit. Hy was soos 'n chameleon. Hy was baie dinge in sy lewe geweest. Oh, well, I get Ja, it. Dit is interessant hoe Afrikaans ook maar pap kan wees, jy weet. Pap dit. So, Kaufeee, wie sê môre vanoggend? Man, ek is nog besig hier. So Okay. Matthias Skutte is op, Piet is op van Bloemfontein. Iemand was gesnip. Jy praat van my haircut. Dankie, Thea. Dis baie nice van jou. At least somebody recognizes what has happened to me. I've also gone a little bit Is Thea thin op? on the beer, ja. Is Thea En op? hartlik baie geluk, Thea, met jou Warta t-shirt. Kyk nou hierdie verrassingkie. Ja, how cool is that? Ja, daar's ons onthou ons gaan weer vanoggend 'n vraagie vra oor Warta. Right. En dan kan julle T-shirt gaan haal. Dis eintlik baie eenvoudig. Al wat jy moet doen is terwyl ons daaroor praat, jy moet vir ons net een van 15 redes moet jy vir ons WhatsApp op ons telefoonnommer. Op ons WhatsApp nommer wat op die skerm is. Net een WhatsApp. Die eerste persoon wat dit vir my stuur vanoggend. Die eerste persoon wat dit vir my stuur, kan by Warta hulle T-shirt gaan haal. So dit is regtig eenvoudig. Gee net een van die 15 redes hoekom jy Warta batterye moet koop en dan WhatsApp jy dit na hierdie nommer toe 081432 8233. Ek gaan my foon dophou. Die eerste persoon wat vir een van die 15 redes stuur, vat ek sy naam gaan ek dan nie kies en dan dit gaan ek vir Monique stuur. Kom ons kyk gou wie dit hierso create new. Casey. Right. Casey. Ja. Casey, daarso. Casey, as jy laat weet gou vir ons of is jy is die wenner, is jy in Windhoek. Casey, as jy luister, laat weet vinnig gou Let us vir ons. know. Are you in Windhoek, Casey? Please let us know. That would be very Ja, nice. Casey, jy is jy die eerste ene wat dit regraai. Hier het ek dit baie dankie. Goed, Kaufeee, ons het ook 'n spesiale gas vandag. Yes, today we are very excited. We're going to go into the sports sphere. Okay, so we've got the head coach for the Vagabonds club, Ryan de la Harpe. He is regarded as one of the finest scrum-halves to have played for Namibia. So we'll be talking to Ryan in the next couple of moments. I'm actually quite excited about that. Ja, alles op pad. Die klomp jong manne. Waar is die mooi girls van Namibia vandag? Hierso by Nico's Pub and Grill. Die manne gou koffietjie kom drink en ontbyt kom eet, maar Yes. Jy 'n paar fris kerels wat my terugverlang na my skool daar. En dan wil ons ook net sorry, Nee, val jou in die rede. ek dink maar ek reminis maar net sommer oor die goeie tye, ja. En dan Paul Feierabend, Hendrico Feierabend, wil net vir jou sê hartlik baie geluk met jou 1000 Namibiese dollar prys wat jy gewen het
van Global Parts Namibia. Al wat jy moet doen, jy moet nou net, you've got to be in touch with Jürgen Hecht at Global Parts, and you go and collect your 1,000 Namibia dollar voucher from Global Parts. Dis eintlik 'n baie nice geskenk. Oh, baie mooi. Ja? En dit was 'n wonderlike gesprek wat ons gister gehad het. Yes. Baie dankie vir almal wat gekyk het. Ons het nog later in die program het ons nou nog onthou môre is die finale kompetisie van daai 3000 Namibiese dollar. Barta hamper. Yes. Dis die tweede ene. Yes. Wat ons môre weggee. En al die name gaan in die hoed en ons gaan môre 'n naam trek van die wenner vir daai tweede hamper. Dis 'n vet sak vol pret. So ons gaan daai vraag nou vir julle gee. Weereens ons sal nog 'n tweede telefoonnommer ook vir julle gee. So okay Kaufee, kos vir wie sê ons nog môre voordat ons die oomblik Ansie Burger is op. Hallo Ansie. Dankie Môre, dat jy altyd elke keer amper elke dag is Ansie hierso. Ja. Op ons show. Ons moet nog Ansie en Peters dink ek van die most loyal. Ek wil nou nie. Ja, kyk all of you are loyal. Wynand is loyal, Wynand is loyal. Karretjies is baie loyal. Tia is loyal. Karres, ek dink ons moet loyal supporter of InfoStream Namibia badge. Kry nie so dingetjie as mense chat nie. Wat sê jy's 'n top fan nie. Ek dink hulle word dan geadviseer, maar ek sal iets uitwerk. Ons moet ietsie uitwerk en dan weet jy wat dink ek moet ons ook doen is ons top fans gaan ek 'n promotjie van maak. Ek gaan die foto's kry en dan gaan ek 'n InfoStream top fan klub maak. Yes. So jy weet so 'n klein promotjie wat ons so af en toe speel. You're right. Top fans InfoStream. Ek gaan sommer of die naweek of gaan ek so ietsie maak. Ek beloof dit vir julle. We'll speak to our design department in our corporate structure. Corporate infrastructure. Ons head of designs in die corporate in ons Inspector Media. Ja, Spectrum. Ja. Het ons al 'n HR divisie. Ons is board members, hallo. Very bored. Baie bored beteken. Okay, goed. Kom vat 'n breek. Ek gaan dus vir Ryan gou hallo sê. Piet vra, kan mens meer as een keer inskryf vir 'n kompetisie? Ja, maar jou naam kom nie 3 keer in die verstaan jy? In die hoed. Jou naam in die hoed. Dis nie soos wat jy by Checkers gaan inkopies doen en dan teken jy die slippie nie. Nee, ons is bietjie meer konservatief hierso. Maar jy natuurlik kan jy dit inskryf. Die probleem is net ons administratiewe divisie van Spectrum Media is onder baie streng instruksie dat jy net een naam per persoon in die hoed mag gegooi word. Okay. En dan Piet sê Elsie luister ook in die agtergrond. Hallo Elsie. Elsie, ja. Baie hartlik welkom my liefste sis. Ek hoop jy het 'n pragtige dag ook daarso. Nou dis lekker. Ek het eergister het ook gesien Karen net hallo gesê. Hallo julle twee. En Vincent het gister saam geluister. Ek dink dit ons gepraat het oor die parte goed. Global Parts, ja, dis reg. Ja, dit gebeur soms dat ons nie altyd vir almal hallo sê nie, maar dit maak nie saak nie, julle word nog steeds erken. En dis hoekom ek Vincent is ook een van die loyale kykers. Ja. Jy weet, so ons gaan al daai fotootjies gaan ek bymekaar sit en gesê moet ek happy jokers. Happy infostreamers. Gaan ek die fotootjies so bymekaar sit in 'n klein montage. Ja. That's going to be my challenge for this weekend. Tomorrow's Food Friday. Do we have any plans yet? Or otherwise sal ek maar braai. Kom ek en jy braai. Ons kan ook braai. Kameras so. Well, that's actually a nice idea. Want ek en jy hoef nie altyd te sit nie. Sit die kamera op. Ek en jy braai. Een en die een gesels. Ja. Miskien wil Wynand en Andre en Julia ons join. Ek dink wie wat ek mis ek ook wat nogal lekker sal wees. Vincent, miskien kan Vincent join. Ja. Maar Vincent kan nie eintlik braai nie. Vincent ek weet nie, hy kan 'n draai maak. Wie wat wil ek baie graag doen net so op die ingewing op die oomblik. Right. Ons het nog nooit girls gehad wat kom braai het nie. Ons het nooit dames gehad wat sê, "Okay, ek môre kom braai, ons gou vir julle nie." Dit kan enigiets wees. Kan 'n worsie wees, kan enigiets wees. So if you girls feel like having a braai tomorrow morning between 10 and 11. Ja, 'n girlie braai. Net vinnig 'n girlie braai. Saam met Zelly. Daar's Zelly daar. Daar is soveel mense wat kyk. Maak gou 2, 3 van julle bymekaar. Ons is sorgies houtjies. Ons sal die vleis voorsien. Ons sal die vleis voorsien en dan ons gaan kry daar by Farm and Ocean by Diesel. Ja, en ons maak gou
laat die girls bietjie vir die manne wys hoe om ietsie te braai. Maak nie saak wat dit is nie. Come on, dis 'n InfoStream challenge vir môre. Goed. Laat weet vir ons op ons WhatsApp of jy kan ook hierdie WhatsApp nommer gebruik 081 821 4559. Okay? 081-821-4559. As jy ons wil verras met 'n paar girls wat môre sê ons Aldere nee, Haman. Sy sê Kizaan. Onthou jy Kizaan ons by ons op die show sê het mos die seentjie wat die spesiale aandag nodig het. Ja. Sy sê Kizaan, Elegant Jolly kan baie lekker braai. Hoekom aldere nee, jy en jou sus? Kom tog op die show. Dit sal mos nou baie nice wees. Kom, ons het die vleisie kry en braai julle. Vertel ons. Aldere nee, ons weet jou man is in die bos. Dit is nou jagseisoen. Ons weet jy sit by die huis en jy het niks om te doen nie. Dit sal mos nou nice wees. Ja, lekker enetjie daai. So laat weet ons op daarso. Goed. Goed, ons gaan gou breek van dan sê ons welkom vir ons gas vanoggend. Ja. Ons is nou weer terug Peter. And there we are. Jo, kyk hoe mooi lyk hierdie manne. Hoekom is dit nou langer, kortse? Want dit is eenvoudig. Slim, slimmer, slimste. Baie professioneel, né? Baie professioneel. Baie welkom. Baie welkom. Ja, my ma sê jy is die mooiste. Ek hoor hy neem op. Hy kyk nou. Ek moet vir jou sê baie geluk en baie dankie dat jy en jou bestuurspan so vinnig ingestem het om gou te kom gesels hier op InfoStream Namibia. That was very spontaneous and very nice of you, Ryan. Thank you so much. That was nou baie nice. No, it's my pleasure. Obviously, I'm always open I'm flexible as well. Ja. Maar dankie vir die geleentheid. Ja. Die van julle wat InfoStream kyk, natuurlik is Afrika. He's so we've got Ryan de la Harpe with us. He's actually the official coach of the under-20 team. Is that correct? Yes, over and above that, ek dink wat ons graag wil doen, because this is what InfoStream does. We promote private businesses, but also private individuals, people that are part of the Namibian society, people that have stepped up to the, if you like it, to the fore. And Ryan, you're definitely one of those guys. Jy maak ons trots, man. Nee, baie dankie. Is jy Walvis Bayer of swak op Moender? Yes, Walvis Bayer. Daar's sy. Ons gaan nou kyk wie gesels saam. Ons het 'n klomp Walvis Bayers wat gereeld maar die ouens gesels nou live saam. Jy sal sien, ons gaan nou hoor. So Ryan also has got his own business, no? De La Sports. Yes. Okay, so what I'd like to do, Dirk, I'd like to know a little bit more about Ryan. We know you come from Office Bay, maar in terme van jou sport. Waar dit alles vir jou begin? Wat was van jou hoogtepunte tot en met nou? Wat doen jy nou tans en hoe sien jy jou toekoms vorentoe? Engels of Afrikaans? Enige. No, first of all, thank you from my side and the under-20s for having us on this platform. It's a great honor to be able to be involved in Namibian rugby. Just to come to your question, my biggest influences were my mother and father. Right. My mother Shirley and my father Norman. Right. Both of them were very, very supportive of me and my brothers when we were growing up, putting us in schools like Eros Primary, Clifton High School, and we've always been a sporty family.
Both my brothers also represented Namibia at age grade and also international. Aha. And coaching wise, obviously, I've been away out of Namibia for about 22 years. 2001, I went to South Africa. I was with the Cheetahs. I was there 4 years in Bloemfontein. By wêrelddaai. Dis Peter wel. Ja, is Peter Spies. Ja, dis ons wêrelddaai. Ja, ja. Ja, skool gegaan en groot geword. Ja, En ek het by Volksblad gewerk daar. Yeah, so yeah, that's where it started when I left Namibia. I was about 18. I get to ik was Engeland toe voor 15 jaar. Ja. My vrouw Simone, my wife Simone, she's from England. So I met her there, and that's why I was in England for 15 years. We've got 3 children: Caleb, Neva, and Micah. Hey, cool. How old are they? Yeah, Caleb is 11. Zo, groot kinders al. Right. Neva is 8, and Micah is 4. So 2 boys, 1 girl. So yeah, Ah, so Fantastic. that's that's my support system, if I can put it that way. Then also coaching wise, I've been last 3 years of me playing at Fylde under coaches like Brian Ashton, the former England coach. 2007, he was the World Cup coach when it was to South Africa. And I've learned a lot from Mark Nelson as well, in terms of the methodology, Right. the philosophy, how to. I believe everyone's got a superpower, especially as players. I always ask players, "What's your superpower?" And it's sometimes if they're not sure, like everyone's good at something. Sure. And my job is why I came to Namibia. I was on the Isle of Man before I came for 4 years. Me and my wife, we talked about telesports. We set it up. I was doing YouTube channels. If you can go and check it out, there's a lot of just small detailed information. If I knew that when I was a player, I think my career would have been a lot different. Yes. So I ended up just growing that. On the island, I had rugby camps. And that the idea was always come to Namibia, and I would like to do rugby camps in school holidays, like we do over in the UK. Ja. Just half-term camps, and just from age 6 to 18. Right. That's what the idea was. Weet jy net vir interessantheid. En ek verwys maar net na 'n naam omdat ek bevoorreg was om van sy rugbykampe by te woon in Namibia, was Pieter de Villiers. Wat ek nie geweet het nie is dat hy, en jy praat van unieke styl, dit is baie waar wat jy nou sê, met elke individu het eintlik 'n unieke talent. En ek het eendag sit ek met hom en ek het voorreg gehad om sit by in 'n hotel in so 'n lounge en hy haal sy laptop uit en hy wys vir my geanimeerde mannetjies wat hy laat ontwerp het. Right. Om spesifiek, dis amper soos 'n gevegstoneel. Okay. Dit is jou inval, dis jou aanval, dis jou verdediging, dis jou backup. En dis amper soos 'n skaakbord en hy vat hulle en hy manipuleer hulle op die veld en hy verduidelik vir my 'n spel wat hy toe daar visualiseer en ons sit daaroor in praat en ek dink tot myself, weet jy wat? Dit is daai animasies dalk beskikbaar vir alle afrigters, maar die bestel, die plan in sy kop is uniek vir hom as 'n afrigter vir daardie game wat hy beplan. Is dit hoe jy ook dink of werk? I'm more outside of the box type of mindset. Yeah. The approach we've got with under 20s and everywhere I'm trying to develop. I have 3 things. You can use it even in your everyday life. Yeah. Fail fast, learn fast, and fix fast. So sometimes when you play and you make a mistake, you see players, it affects them. Yes. That eliminates fear, that type of approach, and makes you brave. We are land of the brave. Right. So it goes hand in hand with our identity that we're trying to develop. Because I always ask, what's South Africa's identity? They're physical. Everyone knows the Springboks. Yes. What's the All Blacks' identity? They're skillful. The question I've got, what is Namibia's identity? And it's quite, a bit void, and that's what I try to, from a coach establish and and fundamentalize. grow with it. So Yeah. be fearless and brave. Bravery's always been from the earliest day of men. Bravery was stronger than a sword or a spear. Yes. Because you can have those tools, but if you're not brave, you can't use them. Definitely. So you can have a rugby ball, you can have a lot of skill, but if you're not brave
enough to implement them against Yes. all odds, Yes. the ball in your skill means nothing. No, for sure. Yeah, But the other thing is, oh, sorry. No, I was just going to say, I would like to encourage anyone, obviously thinking of coaching, and maybe at school or as coaches. Okay. Yeah. This is just my opinion. Eliminate the culture of the coach, because Explain that one. I see a lot of times Yeah. it's more the culture of the culture of the coach instead of the player. What we've got with under 20s is player centered. Yes. It's about the player first, Yeah. Aha. then development driven, Right. for competition ready and performance ready. Okay. That's the process. Okay. Yeah. But when I say, Yeah. Don't blame it on the coach. Are you No, telling like, me that yeah. the coach's role should be diminished, I or what? would say it's a process. You've got to take the players to obviously where you want to grow in a 3-year cycle, for instance. Yes. But when I say eliminate the culture of the coach, it's not about the coach. It's about the player. So the focus, Right. you know, when there's when you read newspapers or there's success coaches here with there's nothing wrong with celebrating when you're winning and stuff. Yes. But my thing is, let's push the player forward because it's their moment. It's not the coach. It's not about the coach. It's about the player. So the focus should be on the player constantly, on and off the pitch. Fantastic. So view. I would like to Love it. encourage everyone coaching, just get that balance, make it more about the player and not about, it's not about me. I'm quite happy with what I've done in my playing career. I've played for the Barbarians, played overseas. I actually wanted to do that. I played at Twickenham like 7 times. That's actually what I wanted to do. But I can't have that mindset. When I wear the player's cap, I've got to put on a coach's cap. And Yes. sometimes you've got to get that balance right, especially with young guys. At the end of the day, I'm just trying to facilitate for them to become better people, better love it. husbands, better. Oh man, community. you've made my day, Yeah, Ryan. that Ja, type. ja. Fantastic. Ryan is baie mooi. Jy weet die Indiane Love het it. altyd gesê we borrow the earth from our children. Ja. Jy weet as leaders. En ek dink dit is jou visie. In die oorlogsjare, Eerste Tweede Wêreldoorlog het daar baie generaals is daar gevra hoekom sien ons nie die foto's van die generaals in die loopgrawe nie. En toe het een van die bekende generaals gesê 'n leier in die middel van die stryd of in die voorpunt van die stryd kan nie die tog aanvoer nie. Hy kan nie raad en advies gee as hy doodgeskiet word nie. Dan is dit leaderless. Yes. So die coaches wat sy werk doen, die afrigting doen en die span dan gaan laat wen of laat speel, Yes. is die regte afrigter. Ja, jy probeer aan die And skram I en mean, hardloop. to be the coach of the under 20s for the Namibian team, that is quite a feat. I mean, that is quite an achievement. Well done on that. Oh, so what is happening next in terms of Right. the under 20s? Yeah, I'm also the national the national academy manager. Yes. So it's 2 roles that I'm at this point doing. With the academy, we would like to obviously develop that. Hopefully after the bar test we can have success and we can end up maybe get more sponsors, long-term sponsors, Yes. to be able to help grow the identity of the academy. Right. Where players thinking of, I want to go outside of the country, I'd rather stay here because they've got good coaching, good development, there's growth. They can also study here. So that's the long-term plan, I would say. Okay. Sure. To be able to improve the player pool at home, the standard of the level of performance Yes. at the end of the day. So, yeah, I obviously there's a lot of work to do. Right now we're about to depart for Kenya. Julle vertrek vandag, nee. Vandag, Vandag Kenia toe. Okay. Wat gebeur in Kenia? That's the Bartes trofee. Ja. The team that wins the Bartes will qualify for the World Trophy, Okay. which is the under 20s B section World Trophy. That will also be in July in Kenya as well. Okay. Whoever wins that tournament will be able to get promoted to the World Cup under 20. You'll be playing then against junior Springboks, All Blacks. But Okay. that's the long-term dream. Yeah. Yes. To be able Yes. to get to that point and be sustainable there, and so that we can have, better equipped players at senior level. So that's my role really is for now is just to help grow and develop guys at the end of the day. So if we successful at Bartes, hopefully we'll be able to play in the World Trophy. Ek weet jy's haastig en jy moet gaan. Kaufee, ek wil net namens InfoStream wil ek 'n uitnodiging rig aan jou en ook jou management team, die administratiewe En jou spelers. en jou spelers. Ja.
dat as julle nou bijvoorbeeld sê nou julle gaan nou vir hierdie toernooi, dat julle vir ons 'n WhatsApp stuur. 'n klein videoetjie. Ek sien daar staan een van jou manne stuur vir en sit ons dit op InfoStream terwyl julle daar is. Correct, because then Stuur we dit can ons. share it. Dan share ons dit. I've got Instagram. I've been sharing the whole process since we had 120 players in December with the very first alignment camp. 120 players turned up, worked with them for a full week. January, we cut the group to 60, and then we kept on developing up until now. So it's the whole process. So this is something we want to have continuity on. Yes. The other thing is on Instagram, I'm constant feeding, and I've got this where I've asked also, if possible, anyone supporting the under-20s. When the under-20s are playing Saturday, we're playing Zambia at 10:30 Namibian time, 11:30 Kenyan time. That's the first game. Every time the Namibian under-20s are playing, if they can, wear Namibian socks, you know, the small Namibian socks. Oh, yes, To show your support, take a photo and tag us on Telesports on Instagram. Okay. To show your support. Very Die cool. InfoStream ding, die nice van die InfoStream is as julle vir ons 'n klein klip stuur. Al is dit net hallo ek is Ryan. Vandag se game het so gegaan. Ons speel volgende week hierdie game. Dis elke dag live. Okay. Ons saai regstreeks uit op Facebook en op YouTube gelyktydig. En ons mense gesels saam. Ek wil hê Kaufeee moet gou kyk wie vanoggend tot nou toe al begin saam gesels het, want dan moet ons jou verskoon. Jy moet moet jou span gaan inhaal. Okay. Ek dink die bus sal Ja, die busse wag vir julle. Ons vat gou daar. Okay, so what I've done is, first of all, thank you, Ryan, for being on the show. I've tagged Della Sports in our feed. So as you know, is Ryan Della Harpe. Over and above that, he's the under-20 coach. He's also, his business is rugby coaching, rugby camps for all ages, one-on-one sessions, and what I've also done, I've included his YouTube rugby coaching videos for you. And when I look at this channel, I mean, it looks fantastic. I mean, this is great stuff. I'll be spending some personal time on this later. Piet Spies van Bloemfontein. Dis mos jou cheetah wêreld daai. Ja, hy's van Bloemfontein. Hy sê pragtig om hardloop rugby te sien. Die Springbokke speel stampkar rugby. Ek stem heeltemal saam. Hulle moet al die Springbok spelers net blou bulle kies en dan sal alles verander. Is mos reg, nee. Nee, hulle die blou spelers kry het van hulle spelers weer van die cheetahs gekry. Cheetahs is altyd die training kamp. No. But Ryan, well done. En dit is regtig 'n inspirasie om iemand soos jou vanoggend te hoor praat en ook jou approach to it. You've got the right approach. Well done. Thank you. Fantastic. Wie dacht er nog eens wat sou gesê? Nee, dit was basies dit. Almal van ons bly maar 'n bietjie stil. Julle kan saamgesels daar buite. Okay. Dit sê. Ons sê vir Ryan baie dankie, sterkte vir die span. Ons hou duim vas en stuur vir ons daai videoklips. Selfs Na maar InfoStream baie dankie ook. Baie dankie Ja. Dank you. Ek waardeer jou en sterkte vir jou en jou span. Goed, ons is nou weer terug. Dankie. Ons kyk gou daarso op hierdie donderdag. Ek vat sommer gou een of twee van ons advertensietjies. Daar het ons dit. En dan natuurlik moet julle onthou, ek het vroeër gesê môre is die finale trekking van die groot hamper. Ja, Barta hamper. Dis reg. Ek wil gou vir julle hierdie prommetjie speel. En dit is baie eenvoudig. Die hamper gaan getrek word. Ons gaan name nou die name is die mense wat op ons WhatsApp nommer daar op die skerm en op die privaat WhatsApp nommer, dis my eie 081 821 4559 die antwoorde reg het. Dan sal ons die name kies en môre die trekking doen. Nou, dis baie eenvoudig. Julle moet vir ons sê wie is die maatskappye wat bygedra het om die Warta hamper moontlik te maak. Die twee hampers se totale waarde was $6,000. Môre se net die aard van die saak is
$3000 Namibiese dollar. Kyk hierna en dan WhatsApp julle vir ons die name van die maatskappye wat deelgedra het om die hamper moontlik te maak. Goed, dit is baie eenvoudig. Stuur We're back. die name van die maatskappye wat die hamper moontlik gemaak het. WhatsApp dit na daai nommer toe, of op die privaat nommer en dan kan ons gaan ons môre daai naam trek. Dis nog nie heeltemal Food Friday nie. Maar ons wag nog vir daai girls. Yes. Ons wag vir 'n paar meisies, dames, 2, 3, 4 van julle om môre ons te kom verras met 'n braai. Ons sal die vleis koop of wat ook al julle wil braai. Maar ons soek die dames agter die voor die vuur, daar agter die braaitafel. Kom ons kyk wie kan gou môre tussen 10 en 11 iets lekker kom braai vir die span. Kom Alrenay, kom Kizaan. Ja, daar's 'n klomp van julle. Gaan ons nou Daar's 'n nice klomp van wees. julle. En die van julle wat by julle maatskappye sit, moedig die mense aan. Ek sien of jou maatskappy sal trots wees as julle sê ons gaan môre gou vir 'n uur op InfoStream Namibia wees. Yes. En bring sommer jou baas saam. As altyd mos ek hou 'n biertjie hierso. Gepraat van vrouens, kom ons kyk gou na Tannie Appelblaar se Oh, produkte. yes. Voilà, Violet, ons het verkeerd hier. Dis okay. Voilà, Violet. Jammer Tannie Violet, jy het ook nou opgespring. Maar dis voilà, Violet, terwyl jy daar is 'n regtig mooi plek. Ons sal van die een pragtige Violet na die ander Violet toe gaan. So moenie komkommer nie vir die van julle wat kyk. Die volgende is Tannie Appelblaar. My muis speel triks met my vandag. Ja, dis nou nie Food Friday nie, maar dis so lekker om oor kos te gesels. Ek wil ook net baie dankie sê vir Frosties. Yes, Frosties, the ice people. Ja, wat ook by ons kom kuier het en ingestem het om te adverteer by ons. So dit maak nie saak nie of dit nou vir jou huis gebruik is of vir jou maatskappy gebruik of 'n funksie, 'n groot event, maak seker jy skakel vir hulle. Daar is die telefoonnommer op die skerm, die beste ysblokkies. Behalwe as enigiemand vir ons beter ysblokkies kan bring, dan is julle ook welkom. Daar's niks fout met kompetisie nie, maar hierdie is tans Namibia se beste. And he was on our show, hey? Ja. Darren, no? Darren was op die show gewees. Yes. And En Darren, ja. we can really recommend Darren in terms of Frosties. The quality of his ice is brilliant. So if if you need an ice solution, speak to Frosty, speak to Darren. En die ander ding van Darren is ek wil nog myself by Darren uitkom.
Hy het vinnig gehelp om vir 'n skooleis te voorsien. Darren, ek het jou nie vergeet nie. As jy luister of as jy kyk, ek sal by jou uitkom. Of jy by my uitkom, maak nie saak nie. Is die vernuf en hoe vinnig die diens is. Yes. En al twee kere was dit 'n tyd waar 'n jong man nog eintlik in die bed wil lê voordat hy nog koffie gedrink het en die man was daar. En hy het gelewer. Gepraat van so interessante goede. Ek het op 'n ander een afgekom, Kaufee. Jy weet môre is Food Friday. Yes. Maar weet jy ons het nou al gereeld gepraat oor en dit staan in die koerant vandag dat Suid-Afrikaners, maar so ook Namibiërs is besig om armer te word. Hoekom? As gevolg van kospryse, as inflasie. But did you see that the Bank of Namibia picked up the repo rate by another 0.25 En points en yesterday? jy weet ook wat dit beteken. Ons raak armer. Ons raak armer. En hierso staan high inflation interest rates, South Africans getting poorer, the data shows. Despite reverting to more affordable products, the bank's clients spend 8% more on groceries on average and 16% more on fuel compared to the year before. Yes. So if you look at this, and it's definitely true in Namibia, that people do not shop as per usual because you simply cannot afford to pay for 4 measly saddle chops. You Yes. cannot pay 102, 100, 304 Namibian dollars. Net 'n gewone slaaiblaar. Ek Ja. praat van 'n gewone slaaiblaar. 52 tot 55 dollar vir 'n slaaiblaar. Nou, daar is geen manier wat 'n mens dit kan volhou nie. In vergelyking, kyk gou hierdie nou. Kyk wat het die pryse van kos. 5 pond skaapkookvleis, R1.97. When was this? In Julie 73, in Augustus 73. From the 1973. 26th of July to the 4th of August 1973. Halve skape vir 39 sent. Ja. 10 pond biltong, R4.66. Groot eiers, 3 dosyn groot eiers, Right. R1.20. Vars en gesoute beestong vir 38 sent per pond. Nou daai is nou seker die goeie ou dae. Jy weet ek het my bakkie vol diesel gegooi vanoggend. En hoeveel was dit? 1,570. Ja. 1,570 more or less. Namibia dollars just to fill up the car. 1000 en ja, okay. Kyk, dit is wat al wat gebeur, Dirk, is soos daai pryse nou aangaan, moet almal mos hulle pryse nou lig om daar by te hou of Ja. by te bly. Ja. And what it basically does, it's all it gets back to supply and demand ultimately, is as jy jou blaarslaai, jou slaai kop wil verkoop vir $55, wil ons tog net vir jou sê, ons weet dit gaan aan die boere en so aan, maar dan gaan jou slaaikop lekker daar in jou supermark bly lê. Selfde met 'n R55 se komkommer. If you know what I mean. So as the prices go up, it's going to go up to a point where you just can't squeeze blood out of a stone anymore and people are just going to say, "Maar wag 'n bietjie." Then I'm just not going to do it. Say Tia Skutte sê broccoli en cauliflower se pryse is net so mal. Jy's heeltemal reg. The whole veggie industry at this point in time it's crazy. Kyk, daar was ook vroeër gesê is dat die prys by die hek, Ja. die boere ly tans daaronder. En ek het aanvanklik nie verstaan wat hulle bedoel nie, maar ek het toe later afgelei of jy het dit verduidelik op Wynand wie ek dit verduidelik, is dat die boer verkoop, hulle nou die bespreekwoordelik gebruik, die boer verkoop by sy hek. Met ander woorde, hy gaan lewer by markte. En dit wat hy kry vir sy produkte by die hek is so min as jy vat waarteen die produk later verkoop word aan die gebruiker. So die klomp Of ek- middelmanne. So die klomp middelmanne hierin en die markups. Nou ek het nou amper 2 name genoem van plekke in Windhoek, Right. maar ek gaan dit so verduidelik. Jy stap by die een se deur uit, dan loop jy by die ander een se deur in. Die een is soort van 'n supermark. Okay. En die ander een is 'n mark wat oop is tot 9:00 in die aand, maandag tot Kersfees. Okay. Die een sê my slaaikop is $55. Take it or leave it.
En die ander een sê, maar myne, ek verkoop myne teen 35. Toe vra ek die vraag kliphard. Why? En die antwoord was baie eenvoudig geweest aan my. Meneer Kleinschmidt, as dit 9 uur vanaand is en jy moet dringend 'n braaibroodjie maak. Right. En die ander plek is toe. En jy moet nou komkommer koop of jy moet slaaiblare koop, dan gaan ek dit aan jou verkoop teen die prys wat ek wil, want jy wil dit nou hê. En daar is die antwoord. As daai plekke toe is op 'n Saterdag of Sondag en jy besluit maar ek het dringend dit nodig, want ek het vergeet om hondekos te koop in groot formaat Okay. die afgelope week. En die honde staan van my en kyk met sulke leepoë en dan gaan koop ek maar daai blikkie kos vir R150 of 'n sak, so 'n sakkie vir R150. Want jy het vergeet, so die convenience van die produkte wat dan beskikbaar is, kom teen 'n hoër premie. Heeltemal reg. Dit is wat die persoon vir my verduidelik. And that is where I take my hat off to the Portuguese people in Namibia. As ons nou teruggaan, kom ons gaan terug na die 1970s. Ja. We all know when the Portuguese fled Angola, they came, many of them came through to Southwest Africa at the time, and they had a very hard and difficult time That's baie at waar. it. However, it was those Portuguese people that went out and they started their own Portuguese markets, right? And those Portuguese markets were open until 10, 11 at night, Saturdays, Sundays, because in Southwest Africa at the time, supermarkets weren't open. They closed at Saturday at 12 o'clock, at 1 o'clock, and then you couldn't go to the supermarket until Monday again. Maar nou sit jy by die huis en nou het jy melk en brood nodig en jy het nou, there's nowhere to go. Ek verstaan. Those people sat there from 7 o'clock in the morning until 11 o'clock at night. Whether it was the father, the mother, the children, the son, the daughter, they sat there and they serviced this country through their corner shops. And that is just amazing. Ek vind daai storie Ek amazing. moet saamstem en dan net nog 'n ding, ere aan hulle, want hulle maak nog steeds die lekkerste vis and chips. Jy kan maak net wie jy wil. Yes, yes. Maak nog steeds, Ridas, weet jy wat die resep Ridas in Kleinwind toe. Ja, ja. Ry so op 'n Sondagoggend as jy nou 'n bietjie van 'n babbelas het, nee, dan ry jy so 10:00, 11:00 ry jy na Ridas toe. Dan koop jy slap chips met rations. Ja, en of varkoor. My broer. Nee, ek weet. Ek net gewoon 'n chip Ja. chip vis and chips. Okay, dis daai lekker storie. Ja, maar ek wil nou hoor wie gesels saam. Ja. Ja, okay, Mark en Nolien is besig. Hulle sal môre kom braai. Just bevestig dit asseblief. Ja, En asseblief, dan ja. ook al Renée en Kizaan, julle kan ook kom braai. Ons braai môre. Ons sal die vleis voorsien. Dan sê Mark, beespryse gister in Noorde by veiling was 50% af van November. Probleem is, daai lae pryse sien ons nie in slaghuise nie. Amazing. En dit is hoekom ek support nou net 'n boer en manne langs die pad wat alles verkoop. Maklik. Just go to someone else. Gaan na Jok Dievenage toe. Maar daar's Koop jou vleis by Jok. Maar daar's 'n ander opsie ook as dit kom by groente. En ek Ja. praat van vars groente. Is baie mense praat van die informele groenteverkopers onder die groot boom in Windhoek. Okay. Dis daar ook aan die nuwe Amerikaanse ambassade. Yes. Nou kom ek sê vir julle 'n ding nê. Ek koop daar nou 'n verskeidenheid van groente. Okay. En as ek nou sê plaasvars. En ek daag enige iemand vir julle om vir my 'n bos of 'n sakkie wortels te gaan koop by enige van die groot outlets. En dan gaan koop ek my wortels Okay. wat so dik is soos my arm, gaan koop ek onder die groot boom teen die helfte van die prys. Yes. Al sou dit dieselfde prys gewees het, is daardie produk wat direk van die plaas afkom en ek het al dopgehou. Hoekom laai daai boere daai vrak, daai bakkie vol kom laai af, word getel, word in bokse gesit en dit word dan neergesit. En dis die verskil van 'n watlemoen wat 120, 150 kos terwyl dit daar $50 kos. Maar ondersteun daai mense want hulle het net soveel reg op bestaan en hulle help die ekonomie op verskillende vlakke. Okay. 'n Inkomste groep wat dood eenvoudig nie die luksheid het om by groot supermarkte kan gaan koop nie, maar kan daar ook sy groente koop. En daai mark is groter as wat jy dink. Daai mark nie net van Katatura nie, maar ek weet mense soos myself wat nie meer daai ontsettende hoë pryse kan bekostig in groentewinkels nie, gaan koop ook daar.
en help om daai mense ook 'n bestaansreg te gun. Dis hy. En dis net soos wat dit is. Ek wens net daar was so 'n moontlikheid vir petrol. En diesel. 'n Plek onder 'n boom wat goedkoper Ek petrol. dink môre as voordat ek hier na toe kom, sal ek die hout in die vleis by York gaan koop. Ja. Right. Ons So moet York, nou vra hy sommer vir hom wanneer kom kuier hy vir ons. ja, ek dink ook so. Miskien moet ek later met hom 'n bietjie Ja, miskien met gesels. hom gesels. Okay. So York, ons het jou getag hierso. So deel jou opinies wat jy het in terme van vleispryse met ons. Vincent van Rooyen sê onthou maar net een ding, jou ongemak is iemand anders se gemak. Dis hoekom convenience outlets, quick shops so duur is want jy moet nou koop. Is reg, Vincent? Correct. Nee, Vincent, daar's twee dinge daar nie. En jy weet natuurlik, Vincent is heeltemal reg, want daar's 'n ander ding wat ons vir almal te goed ken. Ek Yes. dink jou koffie. Is daai bruin papiersak Ja. Saterdag laatmiddag of Sondag. Ja. As jy weet jy moet braai en daar is nie meer iets hier om te drink nie. Ja. Gaan jy dan kry jy weer daai En dan gaan jy na Frosties toe en jy koop jou ys. Juis. Daai bruin papiersak, Vincent. Ja, kyk nee, dan word 'n six-pack vir dan 'n duur affære, maar is presies wat Vincent sê. Jy weet, is daai gerief by die ongerief. Maar boonop dit, ek dink oor die algemeen dis daarom nie alle produkte wat buitengewoon of buitensporig duur is nie, want ek moet altyd sê as ek dink aan 'n lekker mengel slaai maak, dan is ek nogal geneig om by die embassy of die supermark op die hoek al my groente te gaan koop, want die verskeidenheid is net soveel groter as wat dit by van ons ander supermarkte is. Wins sê hy vat nou al sy eie papiersak. Maak dit goedkoper. En dan Mark Barnard, jy is heeltemal reg. Joop Dievenage se pryse is van die beste, maar quality bo quantity is sy motto. Heeltemal reg. I've fairly recently started buying my meats again from York. Not that there was anything wrong. I just York was out of sight, out of mind. Maar ja, ons het nou die dag daarby om gekoop. Môre sal ek die vleis by York koop wat ons môre hier sal braai. Ja, gaan Met lekker. Mark en Olien en Kizaan en Aldreney. So daar is dit is 'n primêre vrouspan. We're looking for the ladies to come and braai for a Onthou change. nou wat ons coach vandag gesê het, dis die coaches moenie altyd die glory kry nie. Ja. Jy weet so, kom ons kyk wie die coach is. Lyk met Mark Barnard is die coach môre en hy stuur 'n span in die veld in. Yes. Dit sal interessant wees. Ja. En die coach sit buitekant aan die blaas die vlek. Enough is enough. Okay. Goed, so onthou nou ons tyd stap aan. Shall we look at the weather? Asseblief tog. Okay, Ja. so I put the satellite picture up there for you guys. Can just link in there. We've got some clouds. Wanneer kyk ons na die reënval syfers wat Wynand vir ons gestuur het, soos gaan jy eers daai lees? Nee, ons kan na die waar het ons dit Hierso, dit nie ek op het die dit- groep gesit nie. Ja, jy het dit op die AS groep. Kyk ons nog daar na die stand van damme. Yes. Ons het daar Swakoppoort van Bach. Oh ja, hier het ons dit. Ja, het jy hom daar? So what we can tell you, I must just get my ducks in a row here. Last season, full supply capacity. Here we go. Okay, Swakoppoort dam is op die oomblik op 63, Van Bach dam is op 47, daar by balletjies hulle. Omatako is op 43, Friedenau is op 6%, die Ochivero dam is op 9 en dan die Ochivero Silt dam is op 7. Dan kyk ons 'n paar na die ander damme. Kom ons kyk Hardap dam, né? Dit is eintlik vir ons 'n belangrike ene. Kan dit wees? Hardap is op Is hy besig om oor te loop? nee, Hardap is op hierdie stadium Op is 39. 39%. There we go. Ja. Nekkertal is op 93. Ja. How cool is that? Okay. Nautedam is at 65. Die Oornopdam is op 60. Okay. Maar daar's altyd een dam wat op 100% is en op 100% sal wees. En dis die Goriangapdam. Van Bach sê is hoeveel? Van Bach. Ek het hom op 27. O ja, daar het ek hom. Sorry, I made a mistake. Ja. Hy is op 27. Op Sorry, ek het 27, gesê ja. 47. Hy is op 27. So ons het dit daarop, maar dit is net vir interessantheid. Maar dit bevestig maar net weer die feit dat Namibië staar geweldige droogte in die gesig op hierdie stadium. Ja. Goed, hoe lyk ons weer? The rest of the weather for, let's have a look, the weather for tomorrow, okay? So partly cloudy and warm in the Zambezi region, elsewhere partly cloudy and cool to warm with isolated scattered showers and thunder showers in the north.
The coast partly cloudy and cool to warm with showers in the north and the central parts. Temperature so vir die dag is 'n bietjie koeler in wind, ook 22 grade maximum. So ek dink ons kan maar dalk in die oggendure ons baadjies aantrek. Swakkemoed 25, Walvisbaai 26. Daar in die Caprivi is dit 27, dan bo in die noorde Oshakati 20, Ondangwa ook 20. Kom ons kyk 'n bietjie Otjiwarongo 23 en ja, Keetmanshoop 23, Mariental 24 en Gobabis 24. So Wat sê daai 24, 26 daar. Kaufee, wat sê daai cautionary note bo aan daai berig? I What's say that? a cold air mass will result in a significant drop in temperature over the interior tomorrow. Heavy storms are expected overnight and tomorrow over the central north. 'n Cold mass kan Van Tsumeb af noord. weet jy kom ek nou vir jou gevra? Terwyl jy dit lees, toe kyk ek so op. Want ewe skielik is daar 'n koeligheid wat hier oor my arms waai. Ja, Nee, regtig waar. Dit is So cool. en dis cool. dit verduidelik nou daai cold mass. Is Yes. dit dalk die voorloper van 'n winter wat vroeg gaan kom? Hier kom die storie. Jy dink dit is nog somer. Dit gaan nie warm wees nie. Trek jou baadjie aan, anders dan gaan jy jou verkoue kry. Ons weet ook Elsie Fourie lê met 'n groot griep binne in die bed. Ja, dit gebeur nou. Goed, julle ons het Dis dit. is daar ons saamgesels. Ek wil net gou gesê weer geluk aan Cassie Dausas. Die Warta T-shirt, jy het die Warta T-shirt gewen. Wel dan, Jy moet jou ID moet jy saamvat as jy jou T-shirt gaan haal by Warta. Ek sal vir Monique laat weet. En dan die ander van julle wat nou nog julle name wil instuur vir die hamper van môre. Asseblief skryf die telefoonnommer neer. Hy's onder op die skerm. 0814328233. Yes. Sê ook vir die mense in jou kantoor en WhatsApp dit vir ons of by 0818214559 en ek wys gou weer vir julle die hamper. Al wat jy moet doen is stuur vir ons die name van die maatskappye wat bygedra het tot hierdie pragtige hamper. As ons ek wil nou net gou sê van ons ander adverteerders wat hulle ads gestuur het, baie dankie. Ook aan Ibert Agri. Daar is julle advertensie ook Yes. vir vandag. Thank you to Ibert Agri, Mark Mukke. Please remember, this particular website is not only an auction site, it is a website where you can basically sell all the goods that you have and also scroll around and have a look at what it is that they have to sell. Ja, en dan ek wil vinnig voor ons net tot sien sê, wil ek net vinnig gou vir julle twee promotjies wys. Hulle is baie kort. Okay? En Jens het dit gestuur. Vir daai pragtige filmwerk wat hulle doen. En die van julle wat wil gaan kyk op One Africa. One Africa, maar ek weet ook dis op YouTube beskikbaar. Ek wil dit net gou speel, ons dit weer herhaal. Daar's een spesifieke een oor penguins. Luister, as jy luister net na die promotjie en die gesprek wat hierdie navorser het oor die jong penguins en hoe kom hulle vrek, dan sal dit is geweldig interessant, maar ek speel dit gou vir julle. And the big problem I have on Mercury is the heat. You know, I record more and more days where the temperature is above 25 degrees, and a penguin cannot withstand that for extensive periods of time, for more than a few hours, and they have to go to sea. And then all the eggs and chicks are basically lost. The kelp gulls take the eggs and the
small chicks, and the bigger chicks run away for shade because the parents are not there. And within a matter of a morning, a whole generation of penguins are just wiped out. Ja, mooi bydraes How by cool was that? Conservation Film Foundation. Regtig waar iets om na te gaan kyk. Maar ons sal kyk of ons hom in die hande kan kry weer volgende week Dinsdag. En ons wag op die reeks. Hy het vir ons gesê ons kan daai hele reeks Right. gaan ons dan op Dinsdag uitsaai. Fantastic. En ons gaan kyk of ons iemand 'n borg kry om dit te onderskryf. Right. En dan kan julle die reeks wat hulle gemaak het, Yes. kan julle dan op Conservation Environment Tuesdays kan ons vir julle wys of deel op InfoStream en natuurlik ook op YouTube. So if you are there and you would like to sponsor this particular series, which we would like to run on Tuesdays, please be in touch with us. You can call us on the number at the bottom of your screen, +264 81 432 8233. All those conservation people out there. Gaan ons dankie sê vir ons eerste langtermyn adverteerder vir ons. Yes, we would Kom also. sê jy Yes. dankie. Ek sit gou dit daar. Right, so yesterday we had a fantastic show with Jürgen Hecht, the CEO, and also the owner of Global Pots Namibia. And we'd like to say also thank you to Jürgen, who's become a sponsor and also an advertiser for our Motoring Wednesday shows. Ja. Okay, so Jürgen, thank you to Global Pots. Also, thank you for your 1,000 Namibia dollar voucher, which was won by Paul Feierabend. We've sent all the details through to Paul. Go and collect your voucher at Global Pots, or just be in touch with Jürgen and he'll email the voucher to you. Hoe lekker is dit dat Lekker, né? Motoring Wednesdays. Ons het nou ons eerste adverteerder wat gesê het, "Ouens, I'm in for the long run." Yes. En nie vir 'n week of vir 'n maand nie, maar vir 'n klompie maande tot bykans die einde van die jaar. Yes. Hoe fantasties is met advertensies, en ek wil vir julle een ding vertel. As julle daardie advertensies gaan sien, dit is amper nie moontlik dat motoradvertensies so keurig en kundig gemaak is. Yes. Jy het die een gister gesien. We're going Ek to het be. genoeg as 'n wynadvertensie. Ja, so beautiful. Beautiful. So baie dankie. Kaufee, dis omtrent kyk ons kyk geboodskap. Okay, Oline sê InfoStream Namibia uit toggie, ek moet werk. Dit is vir die braai môre. Next time sal sy in Melanie Greef kom. Dit is wat ons wil hoor, Oline. Ja. Jy en Melanie asseblief. Kom braai tog eendag op 'n Vrydag saam met ons of skryf in vir ons braaibroodjie kompetisie wat die eerste Vrydag in Mei sal In my wees. maand, ja, want dit gaan Dis die braaibroodjie kompetisie, Oline. Ons hou ene 'n maand en dan al die wenners van al die maande doen die groot braaibroodjie kompetisie finale in November. Ons het al lekker pryse bymekaar gekry, OK daar in Byns. Yes. Het vir ons gift vouchers vir ons 10 vouchers gegee van $100 elk. So ons begin al pryse bymekaar maak. Die wenner van daai braaibroodjie kompetisie aan die einde van die jaar gaan vet pryse wen. Yes. Verseker, letterlik evangielik. En ons gaan dalk 'n runner-up hê. Ons besluit nog daaroor. Dan wil ons ook, we just like to say to the Namibia breweries who've been taken over now by Heineken, we just like to say thank you Namibia breweries for the beer over the past 100 years. Hoeveel water is It's going daar? to be interesting to speak to a Namibia breweries Heineken representative in terms of the future and what it holds for us as Namibian beer drinkers. Ons moet sê welkom aan Heineken in Namibië. Dis jammer ons dit lyk my dalk van ons ou brouwerye maters en almal met wie ons gesels het by die groot feeste gaan dalk verander, Yes. maar in elk geval hoe dit ook al sê, dis vooruitgang, né? Yes. Dis ontwikkeling, dis die toekoms. Ons kyk of ons iemand kan kry van Heineken. Dink jy Namibië brouwerye gaan nog die naam hou? That is exactly why we want this individual or individuals on InfoStream to let us know what is the way forward. Or is it a big Wat secret? dink jy gaan Nambrew gaan nog bly of gaan dit dalk 'n ander naam kry? Nambrew, ons moet eendag hier's die hele geskiedenis van ook van biere daar aan die ander kant. Yes. So, en dan wil ek net gou ietsie sê. Ons groot G-man, Gerard Boorman. Hy's besig om 'n klomp hase uit hoede uit te ruk met sy pragtige nuwe lounge, so whisky lounge, steampunk lounge, knus kuierplekkie. En hy gaan ook een van die dae op skool gesels. Ek het gister met hom gepraat en
van die foto's gesien. Ek gaan Vrydagmiddag gou daar draai maak en fotootjies neem. Miskien sommer 'n klein onderhoud ook met hom neem. Weet jy wie is my biermense? Dit is Elsie en André Fourie. Hulle is tog te dierbaar. Elsie lê in die bed met 'n verskriklike verkoue. Maar sê môre julle, as ek en André in Windhoek is daai tyd, dan skryf ons in. Ja. Okay, maar dit is, jy praat nou van die braai broodjie kompetisie, is net een keer 'n maand, Elsie. Ja, So ons sal moet kyk hoe julle ons die eerste naweek in Mei of daai eerste Vrydag, laat ek net gou hierso 'n bietjie check vir ons. Dit sal Vrydag die 5de Mei wees. Dis nou basies nou oor 2 weke, né? Môre oor 2 weke. So Elsie, as jy en jou geliefde man, my groot vriend André, hierso in Windhoek is, dan kan julle ons inskryf vir die braaibroodjie kompetisie. Dan het ons eerste Suid-Afrikaanse span wat deelneem in Namibië. Weet jy wat ek nou aan dink? Ons moet ook seker kyk na al die vakansiedae, want daar's snaakse vakansiedae wat nou kom in Mei. So dit gaan wees dat dalk is die kompetisie op 'n donderdag, maar dit maak nie saak nie. Dit sal nie aan die einde van 'n week wees. Yes. Ek het ook gedink ons moet dalk sportspanne uitdaag en ook of skole. Daar's ook 'n vakansiedag. Dalk is daar skoolkinders. Ek weet van mense wat baie vaardig kom by kos maak. Jong kinders, jong mense. So almal van julle is natuurlik ingesluit in die uitnodiging. So die 1 Mei maandag is Workers Day. Ja. Then on the 4th of May is Kasinga Day, which is the Thursday. So ons kan nog steeds altyd die Vrydag, die van julle wat nou nog oorgebly het in Windhoek, kan ons op die 5de Mei kan ons mos nou die braaibroodjie kompetisie hou. And then the 18th of May we've got Ascension Day, and the 25th of May we've got Africa Day. So there you go, there you have the public holidays for May. May the 4th be with you. Yeah. May tomorrow be a beautiful day. Yes. And wish all of you to join us on InfoStream. Food Friday, just here at Nico's. Yes. Dis van my. Goodbye. Is klaar. So, Yes. Cheers. See you tomorrow. Mooi Chap, bly. chap. Thank you so much for watching. Remember, we're on YouTube, we're on Facebook, and you can also WhatsApp us. Please do us a favor and like this video, share it, and subscribe to our channel. Don't forget to click on the bell icon, so you can get an update when new videos are uploaded. Thanks for now, hope to see you next time. Remember last night we had a big discussion around the fire about the